As daar nou een woord is wat ek gebruik vir vergifnis, dan noem ek dit absolute next level liefde. Dit is nou liefde gevat na sy diepste, maar ook sy hoogste vlak wat jy kan kry. Hoekom? Want die geboortegrond van vergifnis is altyd pyn, seer, swaar kry. Jy is altyd te nagekom. Daar was iets of iemand, omstandighede of 'n persoon wat die lewe vir jou baie sleg, baie swaar en baie moeilik maak. Dis hoekom jy moet vergewe. As iemand aan my goed doen, as iemand met my vreugdevol en vriendelik en vrolik is, ek hoef hulle vir niks te vergewe nie. Dit is mos nou die lekker lewe. Dis die maklike kant van die lewe. Maar dis wanneer ons kom by die swaar en die pyn en die seer, dan sê ek altyd die geboortegrond van vergifnis is pyn. En een van die beste voorbeelde vir my hiervan is 'n vrou met die naam Corrie ten Boom wat in die geweldige slegte konsentrasiekampe was van die Duitsers tydens die Tweede Wêreldoorlog, waar listige soldate, wanneer hierdie vrouens gestort het, hierdie Duitse soldate met lus in hulle oë en met drange in hulle oë na hulle gekyk. En toe sy nou uiteindelik uit hierdie konsentrasiekampe gekom het, waar sy so te loops, haar pa's daar oorlede en haar suster is daar oorlede, het sy eendag in 'n kerk gepraat oor hierdie aaklige situasie. Dis 'n wonderlike, wonderlike, diep geestelike Christen vrou hierdie. En sy het van haar omstandighede vertel en een van daardie Duitse soldate was in die kerk gewees en sy het dit nie geweet nie. En hy het vorentoe gekom en sy hand uitgesteek en vergifnis gevra. En sy het in haarself geweet, ek kan nie hierdie doen nie. Ek kan nie hierdie doen nie. Maar sy het haar hand uitgesteek en sy het net vir die Here gesê, "Here, neem oor. Help my asseblief. Ek kan nie, ek sukkel." Sy sê dit was soos 'n elektriese stroom wat van haar skouer deur haar arm gegaan het in haar hand in. Wat sy hierdie man met trane in haar oë in sy oë kon kyk en vir hom sê, "Broer, ek vergewe jou, ek vergewe jou." Dis die bonatuurlike van wat God doen wanneer ek en jy kies om te vergewe. Dit maak ons vry, dit ontgif ons. Maar weer ook, vergifnis is baie keer 'n proses. So as jy moet gaan vir hulp en met iemand moet daaroor praat, moenie weifel om dit te doen nie. Maar weet, dis next level liefde omdat 'n ander persoon dit nie verdien nie. Ontgif jouself en vergewe. Lekker dag vir jou.